Openbaring, hoofdstuk 9. En toe die vijfde engel blaas, sien ek een ster wat uit die hemel op die aarde geval het, en aan hom is die sleutel van die put van die afgrond gegee. En hy het die put van die afgrond oopgemaak, en daar het rook opgekom uit die put soos rook van een groot oond. En die son en die lucht is deur die rook van die put verduister. En uit die rook het daar springkane uitgekom op die aarde, en aan hulle is mag gegee soos die skerpioene van die aarde mag het. En aan hulle is gesê, dat hulle nie die gras van die aarde of enige groenigheid of enige boom moet beskadig nie, maar net alleen die mense wat die seel van God nie op hulle voorhoofde het nie. En dit is aan hulle gegee, nie om hulle dood te maak nie, maar dat hulle 5 maanden lang gepeinig sou word. En hulle pyniging was soos die pyniging van een skerpioen wanneer hy een mens steek. En in die dae sal die mense die dood soek en dit nie vind nie, en hulle sal verlang om te sterwe, en die dood sal vir hulle wegvlug. En die voorkomst van die springkane was soos die van perde wat vir die oorlog toegerus is, en op hulle koppe was iets soos krone wat net soos goud gelyk het, en hulle gezichte was soos die gezichte van mense. En hulle het hare gehad soos vrouwe hare, en hulle tande was soos die van leeuws, en hulle het borsharnasse gehad soos van yster, en die gedruis van hulle vlerke was soos die gedruis van baie strijdwaans met perde wat opruk na die oorlog. En hulle het sterte gehad soos die van skerpioene, en daar was angels in hulle sterte, en hulle mag was om die mense 5 maanden lang skade aan te doen. En hulle het as koning oor hulle die engel van die afgrond. Sy naam in Hebreeuws is Abaddon, en in Grieks het hy die naam van Apollyon. Die een wee het verby gegaan, hierna kom daar nog 2 wee. En die 6de engel het geblaas, en ek het een stem gehoor uit die 4 horings van die goue altaar wat voor God is. En die het aan die 6de engel met die basuin gesê, maak die 4 engele los wat gebind is by die groot rivier, die Eufraat. Toe is die 4 engele losgemaak wat gereed gehou was vir die uur en dag en maand en jaar, om 1/3 van die mense dood te maak. En die getal van die leers van perderuiters was 2 × 10.000 × 10.000, en ek het hulle getal gehoor. En so het ek in hierdie gezicht die perde gesien en die wat op hulle sit, met 4 rooi en blauw en swavelgeel borsharnasse. En die koppe van die perde was soos leeuwkoppe, en uit hulle bekke het vuur en rook en swavel uitgegaan. Deur hierdie 3 plaae is 1/3 van die mense gedood, deur die vuur en deur die rook en deur die swavel wat uit hulle bekke uitgegaan het. Want hulle mag is in hulle bek en in hulle sterte, want hulle sterte is soos slange en het koppe, en daarmee rig hulle skade aan. En die oorige mense wat deur hierdie plaae nie gedood is nie, het hulle nie bekeer van die werke van hulle hande om die duivels te aanbid, of die afgode van goud en silwer en koper en klip en hout wat nie kan sien of hoor of loop nie. En hulle het hulle nie bekeer van hulle moorde en hul towerye en hul hoererye en hul diefstalle nie.